Later laas het ons in Mythbuster mode gegaan. Toe het ons, watter topic het ons toe aangespreek wat 'n mite was? Die van hoeveel keer jy papier kan vou of hoe groot papier jy nodig het. Ja, okay, goed. Nou hier's 'n ander ding wat my hinder. As jy nou byvoorbeeld 'n windjie los, dan is die mense lief om vir jou te sê daai ding hang hom omtrent lank. Nou ek wil nou weet, hang hy neutraal in die atmosfeer? Is hy gelyk aan swaartekrag? Sak hy of raak hy airborne of doen hy dalk al drie? Hy kan dalk al drie doen. So, okay, sanitasie is natuurlik baie belangrik as jy eksperimente doen en goed, die skaaltjie aansit. Sanitasie is natuurlik baie laat ons net gou hierdie hand van my, hierdie vuis van my op die skaal sit. Kyk gou wat weeg hy. Nog 'n bietjie af. Wat lees jy daarso? 171. 171, okay. Okay. Dit moet 'n steriele proses wees, want ons werk met potent goeder. Ek gaan gou my proefkonyn dan nou haal. Okay. Reg, dit was dit asem. Ek het uiteindelik die wind gevang gekry. Die wind wat so hang. Ek moes hom eers gegenerate het en toe moes ek hom gescan het vir virusse. En nou het ek hom in hierdie hand, 'n gedeelte van hom het ek met die hand vasgevang. Maar sit net vir my nog 'n rekkie op vir veiligheid. Ek wil net nie hy moet ontsnap nie. O oh, nee, die rekkie maak jy uit nie. Okay, nou met my vat my jou hand, dan sien jy nou net daar. Jy moet sommer druk. Jy het mos lang vingers. Okay, jy het hom net daar. Okay. Hou net so daar. Okay. Right. Okay, hou hom net daar. Ek dink hy's nou alright. Hy's nou alright. Okay, nou gaan ons gou. Ons gaan nou gou weeg of hy my hand ligter of swaarder of wat gebeur met my hand. Hierdie ding. Nou moet jy vat die rekkie weeg iets soos 'n 2 gram en die handskoen is 'n halwe gram. So dit maak nou nie soveel saak. Ons wil net weet min of meer maak hy my hand ligter of swaarder. Okay. Dan sal ons mos nou weet of hy Opstyg. Of afstyg en of hy net daar is. Okay, ek sit my hand gou hier op die skaal. Kyk gou daar. Wag, ek het gesien hierso. Kyk gou die lesing daarso. Kyk gou die lesing daar. Wag, net gou, wag net gou, wag net gou. Wat is die lesing? Minus 170. Minus 170. 171. Minus 171. Ja. Dat sak nog 'n bietjie. Okay, right. Gaan maar weer terug. Okay. Ek skiet sommer rek. Ek skiet sommer rek. So wat bewys dit? Wat bewys dit vir jou? Hæ? Styg hy op. Nee, moenie vir my nou omgee nie. Hæ? Wat bewys dit vir jou? Hy's lig. Styg op. So hy maak tot laat my hand. Ek moes amper my hand half keer laat hy nie oplig nie. Maar die hele ding is hy weeg amper presies soveel soos my hand in die minus in, laat ek my hand nie agtergekom het hy druk hom op nie. Ah. Jy verstaan, want hy is omtrent dieselfde gewig. Mm. So ons het nou die myth gekry dat hy eintlik airborne gaan, maar wat my mind nog te bowe gaan. Hoekom sê hulle hy hang as hy airborne gaan? En hoekom ruik jy hom nog steeds as hy airborne is met 'n verskriklike spoed? Maar okay, ons het een ding daarom nou vuis gehou.